Goeiedag. Onthou, ek is nog steeds besig om uit die boek Handelinge te probeer wys dat ons as gelowiges in Jesus Christus niks minder en niks anders as dissipels van hom moet wees nie. Handelinge 11 vers 19 tot 30 bevat 'n hele aantal uitdrukkings en woorde wat 'n belangrike bydra tot hierdie saak lewer. So verskoon maar as ek jou dalk so 'n bietjie met die Grieks gaan verveel, maar dit is nogal belangrik om dit reg te verstaan. Ek het gister daarna verwys dat die dissipels van Jesus in Antiochië vir die eerste keer Christene genoem is. Dit is 'n afkeurende woord waarmee die Romeinse en Griekse nie-Jode die volgelinge van Jesus Christus genoem het, om hulle van die ander Jode te onderskei as 'n afsonderlike groep. Die gelowiges het hierdie naam aanvaar met 'n nuwe voller betekenis. Die betekenis daarvan is dat hulle as volgelinge van God se gesalfde, Jesus die Christus, self dan ook Christene is. Terloops, die woord word net 3 keer in die Nuwe Testament gebruik, hier in Handelinge 11 vers 26, in Handelinge 26 vers 28 en ook in 1 Petrus 4 vers 16. Die klem bly egter daarop val dat hulle volgelinge of dan dissipels van Jesus is. Terwyl hy op aarde was, was hulle volgens die destydse akademiese struktuur sy leerlinge. Een van die hoofdoelwitte van hierdie dissipelskursus van hulle was dat hulle uiteindelik vissers van mense sou raak, wat ander mense ook dissipels maak. Na Jesus se hemelvaart stuur Jesus hulle dan om mense oor die hele wêreld dissipels te maak. Dit gee aan hulle die naam apostels, wat beteken gestuurdes. Maar in wese bly hulle steeds dissipels. En ons het reeds gesien hoeveel hierdie dissipels nog moes leer, soos byvoorbeeld oor die gemeenskap met die onrein nie-Jode. Nou was dit die Gees wat hulle geleer het, of eintlik hulle maar net herinner aan wat hulle Rabbi Jesus vir hulle geleer het. 'N Ander woord wat dwarsdeur Handelinge gebruik word om hierdie groter wordende groep dissipels te beskryf, is die Griekse woord ekklesia. Dit word in Afrikaans vertaal met beide gemeente of kerk. Ekklesia beteken letterlik uitgeroep. Die kerk of gemeente is dan God se geroepenis uit die wêreld uit. Gaandeweg is hierdie woord gebruik om beide die afsonderlike plaaslike byeenkomste van Christusgelowiges en die breëre verband van gelowiges oor die wêreld aan te dui. Wat egter belangrik is, is dat hierdie ekklesia nie die georganiseerde, gestruktureerde kerk was soos wat ons dit vandag in al die verskillende gedaantes ken nie. Hulle was steeds dissipels van Jesus wat bymekaar gekom het om sy leer en sy voorbeeld uit te lewe. Omstandighede het hulle gedwing om sekere strukture te skep, soos die verkiesing van die diakens om die hulp aan behoeftiges te organiseer waarvan ons reeds gehoor het. Hier in Handelinge 11 word die eerste keer ook van ouderlinge gepraat. Die Griekse woord is 'n presbyteros wat hier gebruik word. Dit is 'n persoon met die verantwoordelikheid en gesag in godsdienstige sake, beide in Joodse en Christelike gemeenskappe. Nou vandag nog volg gereformeerde kerke so 'n presbyteriale stelsel waar die ouderlinge en die diakens deur die gemeentes gekies word en die leiding neem in die gemeentes. In die Nuwe Testament word ouderlinge ook soms opsieners genoem en die Griekse woord daarvoor is episkopai. In Handelinge 20 vers 28, ook in Titus 1 en in Filippense 1 en 1 Timoteus 3 vers 2 word hierdie woord gebruik. Die Romeinse kerk het hierdie woord dan met biskoppe vertaal en daarvolgens het hulle 'n hiërargiese episkopaalse stelsel ingestel, met die paus wat as hoof saam met die biskoppe regeer oor die kerk. In Handelinge bly die strukture egter ondergeskik aan die doel, naamlik om dissipels van Jesus te wees en mense oor die hele wêreld sy dissipels te maak. Iets wat ons in die kerk van Christus gerus maar kan onthou. Kom ons bid saam. Dierbare Hemelvader, help vir ons om nie toe te laat dat
strukture, stelsels, organisaties wat eintlik maar deur mense geskep is, dat dit sal oorheers in u kerk nie. Help vir ons dat ons steeds sal onthou dat ons maar net u dissipels is, wat ander mense moet dissipels maak. In Jesus se naam. Amen.